Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo weer en welkom by vandag se oordenking tyd. Ons is besig om te kyk na hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Een van die eienskappe, een van die vrugte is natuurlik vreugde. En ons gaan kyk wat sê vandag se gedeelte. Johannes 16 vers 24. Hoor wat sê hy? Hy sê, tot nou toe het julle nog nie in my naam gebid nie. Hou aan bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volledig kan wees. Nou, gister het ons gesien dat ons behoort aan God. En dit gee ons al vir die vreugde in ons lewe. Nou vandag kom sê hy vir ons dat wanneer ons in hierdie verhouding leef met hierdie God, as ons saam met God stap elke dag, gaan ons ook vreugde ontvang deur die seëninge. As ons bid en vra en ons sien God werk. Want hier is die realiteit. Ons God wat ons dien, hy is definitief 'n goeie pa. Hy is 'n pa wat ons liefhet, wat vir ons omgee, wat vir ons drome het. En daarom, wanneer ons bid en in verhouding saam met hom stap, gaan die Gees dit begin in ons wakker maak, laat ons kan sien wat God doen in ons lewe. En in dit vind ons dan nuwe vreugde, nuwe blydskap. Want ons sien hierdie God, ons sien hoe hy werk, ons sien hoe hy lief is vir ons. Maar dit gaan alles oor, leef jy in daai verhouding met God. Want het jy regtig waar die Gees in jou. En dan sal jy begin sien hoe God deurkom en hoe God daar is. En dit sal ons ook dan vreugde gee vir elke dag. So dalk daarso waar jy is, bid jy doelbewus en vra vir God dat jy hom sal raak sien, sy seëninge sal raak sien. Bid jy doelbewus vir dit oor wat in jou hart aangaan. As jy dit begin doen en jy leef so in die Gees, in verhouding met Jesus, gaan jy hom begin raak sien. En in dit sal jy jou vreugde vind. Sal jy gelukkiger wees elke liewe dag. Want jy sal sien hoe God werk en hoe hy deurkom oral waar jy gaan. Kom ons bid ook hierdie vandag nou saam en maak dit jou hartsbegeerte dat jy God sal sien. Kom ons bid. Here Jesus, so baie dankie. Dankie dat U God is, dankie dat U goed is. En Here, ons weet dat U is 'n goeie pa. En Here, soos hierdie skrif vandag sê, Here, wat ook al ons vra, sal ons van U af ontvang en in dit sal ons blydskap net groter word. Vader, ek bid vir elkeen wat nou hierso sit, wat dalk ver van U af voel, Here, dat hulle sal nou waar hulle is, hulle hartsbegeerte net aan U oopmaak, dat hulle harte sal oopmaak om te sien hoe U werk, wat U al reeds gedoen het in ons lewens. En in dit, dat hulle nuwe vreugde sal kry. Dat hulle in dit sal vreugde ontvang, omdat hulle sien hoe U deurkom en U werk en U voorsien. Al verdien ons dit nie altyd nie. Here, so baie dankie net daarvoor. Ek kom bid, mag U ons vandag net kom wys wie U is, die goeie pa wat U is. En mag ons in dit net ons vreugde meer en meer groei en dat ander mense kan sien hoe U werk en wie U is in ons lewens. In Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ons sien jou dan weer volgende keer. Goed gaan.